Halleluja, ons is regstreeks hierso by die Willie le Roux Rugbyfees hierso by die Markotter Sportsgronde by Paul Roos in Stellenbosch. Met my het ek vir Koos en ek het vir François, twee manne wat die direkteure is van die kompetisie. Ek gaan net so vinnig saam met die manne 'n bietjie gesels, 'n baie goed georganiseerde kompetisie wat ons op die huidige oomblik beleef. Koos, ons gaan by jou begin. Van jou kant af, net vir die kykers by die huis, hoe ervaar jy die 2026 edisie van die fees en ja, net van jou kant af, hoe was dit gewees? Nee, hierdie jaar was dit great geweest sover. Geen klagtes van my kant af nie. Wat lekker van hierdie toernooi is nou is 106 rugby spanne wat hierso is. Hierdie is ons vyfde jaar wat ons dit aanbied en ons wil elke jaar net beter en beter en beter maak vir die mense daar buite. Ja, definitief 'n lekker ervaring hierso vir die mense om te kom. François, hier's lekker vendors. Hier's klomp goed wat gebeur op die terrein vir mense om te geniet. Ja nee, hier's vir almal, van wel, vir die rugby is dit vir die kinders, vir die kleintjies, vir die pa en ma wat bietjie in die tent wil gaan sit, het P&A vir ons 'n lekker hoekie waar die kleintjies kan sit en inkleer en al hulle dinge doen. En dan wil ek ook net dankie sê vir al ons borge. Jy weet, P&A, groot borg van ons, We Buy Cars, die Jagers, Find a Leak, Escort, ook ons eerste aand se etes vir ons geborg en dan het ons van Loveren wat seker gemaak het ons kele bly droog, ag nat, droog. Ja, en ja, te vinnig praat, want 'n belangrike wedstryd wat hier agter ons aan die gang is. Ja, ons gaan nog so klein bietjie gesels. Ek is seker hulle sal vir ons aanhou. Koos, 'n boodskap van jou kant af vir die kykers wat ingeskakel is, die loyale ondersteuners van hierdie fees. Ag, ons nooi julle graag uit om volgende jaar 2027 gaan dit weer hierso wees. Kom maak 'n draai. Kom geniet dit saam met ons. Dis 'n fees. Dit is 'n regte fees waar daar lekker musiek gespeel word. Dit gaan nie net alles oor wen nie. Dit gaan regtig om 'n familie bymekaar te kan kry en ons rugby familie in Suid-Afrika sterker te kan maak. En daarvoor wil ek vir Willie le Roux self ook baie dankie sê dat ons sy naam kan gebruik maak om hierdie fees te kan doen en hy is ook trots om deel te wees van hierdie fees. Want ons wil graag 'n paar Springbokke ontwikkel uit hierdie fees uit. Dit hoop ek dit gaan gebeur. Ja nee, verseker. François, ons het baie talent gesien wat tentoongestel was. Enige hoogtepunte vir jou tot dusver uit die 2026 fees uit en 'n boodskap van jou kant af voor ons terug gaan na die aksie toe? Ek dink om aan te sluit by Koos, ja. Hoogtepunte, Hilaris Park se spannetjies was mooi. Sterk rugby spanne, Logner Hof se onder 13A is ook 'n pragtige spannetjie gewees. Oor die algemeen almal. Almal het goeie rugby, mooi rugby gespeel. En ek dink ons het iemand vergeet, Paul Roos. As dit nie vir hulle was nie, was die dag nie moontlik nie. En dan natuurlik ons skeidsregters. Dis ook 'n, hoe sê hulle, stepping stone waar ons nie net jong rugby spelertjies ontwikkel nie, maar so ontwikkel ons skeidsregters ook. Daar's 'n tekort, 'n groot tekort aan skeidsregters en ergens moet hulle begin. Jy kan nie net sê jy wil 'n ref wees en dan begin jy toets rugby blaas nie. Jy moet ergens begin. En dis 'n goeie platform om skeidsregters ook 'n bietjie wys te maak. Baie dankie, Koos. Baie dankie, Frans, vir wat julle manne doen en baie dankie vir die geleentheid vir ons ook natuurlik om hier so te wees en die wedstryd uit te saai. Great talent wat op die spel en tentoongestel word hierso by Paul Roos. Daar's nog 'n paar ure oor van die dag. As jy in die omtes is, kom maak 'n draai hierso. Hier's nog heel wat vendors wat oop is en dis nog baie rugby wat tot vanmiddag 6 uur toe gaan gespeel word. Ons skakel weer terug in by die hoofwedstryd. Die is Rynveld wat speel teen Overberg. Terug na die manne toe daarbo in die kommentatorshokkie. Dankie.